manipulasie, bullies, bulletproof en Jezebel. Hierdie is 'n lys van al die eienskappe, dis deel 3. Hulle gebruik mense om hulle doelwitte te bereik. Hulle sien mense soos marionetpoppies om net te manipuleer om te gebruik. Hulle gebruik en teer op jou emosies. Hulle laat jou innig jammer voel vir hulle behoeftes, net om na die tyd opgebruik te voel. Onthou jy daardie liedjie van die lapop op die rommel? Dis hoe jy voel nadat hulle jou opgebruik het. So eerstens, bid dat God jou selfbeeld sal kom herstel. Indien jy voel soos die lapop in Jesegiel 16, vertel God die mooiste story van restaurasie. Bid dat God jou identiteit sal bevestig, dat jy sal weet in jou diepste haat of haats, dat God jou nooit bestem het om 'n lapop te wees nie, om iemand anders 'n marionetpoppie te wees nie. God het jou gemaak as die kroon van sy skepping. God het jou gemaak as sy masterpiece. En tweedens bid jy dat God die persoon se oë sal aanraak om nie meer mense te sien as gebruiksartikels nie, dat hulle ook die wonder van hulle medemens sal begin raak sien. Jesus het in sy bergpredikasie juist daarvan gepraat om mense te sien net as 'n artikel. Matteus 5 vers 28. Maar ek sê vir julle dat elkeen wat na 'n vrou kyk om haar te begeer, reeds in sy hart met haar egbreek gepleeg het. Jesus het die ooggeneesings die meeste gedoen as al die geneesings op persone. Hy het 5 ooggeneesings gedoen en omtrent 16 ander geneesings op die res van die lyf. So God het 'n oorvloed van maniere om mense se oë aan te raak. Soos hierdie woord, sonde. Mag God hulle oë ook so radikaal aanraak om te besef dat elke een van die mense met wie hulle enigszins mingel, het net so 'n ryk en kleurvolle lewe soos hulle. Lukas 14 vers 13 en 14. Maar wanneer jy 'n feestmaal gee, nooi armes, verminktes, krepeles, blindes, en jy sal gelukkig wees, omdat hulle niks het om jou mee te vergeld nie, want dit sal jou vergeld word in die opstanding van die regverdiges. Dis juist wat Jesus ook hier gesê het, moet nie naais wees met mense wat jy weet jy iewers kan gebruik nie. Wees gasvry, betoon liefde aan amal, veral die wat dit nie vir jou kan teruggee nie. Daar is 'n woord vir dit ook, magnanimous. So mag ons bid dat hierdie persoon ook so magnanimous sal begin optree. Nommer 4, die vierde eienskap, weerhou inligting of kennis. Ek vra gister vir iemand, môre is julle laaste dag vir die werk, tot hoe laat werk julle en wat beplan julle vir die eerste vakansiedag nie? En haar antwoord is, ons wag vir ons baas om vir ons te sê hoe laat kan ons huis toe gaan môre. Nou dit is 'n duidelike manifestasie van Jezebel. Ons almal hou daarvan om ons Desember te beplan, om die eerste dag van vakansie te beplan. Hoekom die baas nie sommer vir hulle vroeg sê julle werk tot 1 uur nie, so nou kan julle iets lekker beplan nie. Want die weerhou van daardie inligting is 'n magspeletjie wat uitgeoefen word oor die twee werknemers. Werkgewers wat sonder enige logiese verduideliking kan sê, jy mag maar verlof kry. Dit is 'n magspeletjie. God sê in sy woord, Jesaja 4 vers 6, my volk gaan te gronde weens 'n gebrek aan kennis. En in Amos 3 vers 7, want die Here doen niks en sy is hy raadsbesluit aan sy knegte, die profete, geopenbaar het nie. God is 'n deursigtige God. Hy weerhou nie inligting van ons af nie. Ons kan dus om daarin herinner dat hy die persoon sal verander en vernuwe volgens sy beeld. En indien Jesus water na wyn toe kon verander, kan hy ons maklik ook hierdie persoonlikheidstipe van die persoon verander. Vir jouself kan jy bid, dat terwyl God die persoon vernuwe en verander, dat God die geblokte kanale van kennis en inligting sal oopmaak vir jou op radikale maniere. Dalk vermoed jy nou al 'n geruime tyd dat jy eggenoot het 'n buiteegtelike verhouding. Laat God dit vir jou op ander maniere openbaar. Laat God hierdie kennis vir jou op maniere radikaal gee. As God self sy seun gestuur het om vir ons te kom leer het van die koninkryk van die hemele, dink jy nie hy sal ook ander geheime vir jou, sy kind, in jou oor kom fluister nie? So sê, jippie, want hierdie geblokte kanaal van inligting
is net nog 'n manier vir jou om nog dieper in sy arms te gaan wegkruip, soos hierdie prentjie.